Hallo, dit is Dan Rutt hier. Dankie aan allemaal wat bereid is om hierdie experiment mee te maak en een bykie te gesels oor my gedagte om nieuwe bezighede vir vooral jong mense te skep. Want ek denk ons sit met hele paar probleme in Suid-Afrika natuurlijk. Die grootste een van allemaal is natuurlijk die hele SEB herstellende aksieomgeving, wat veroorsaak dat ons nie meer eindelijk werk kan kry nie, en dan word natuurlijk op allerlei maniere teen ons gediskrimineer. So die enigste uitweg wat ons werklik het, is om eie ondernemings te begin, maar nou sodra jy dit begin doen, dan stuit jy nou weer op 'n hele paar ander probleme, soos bijvoorbeeld 'n gebrek aan kapitaal, 'n plek om te werk, toerusting wat jy nodig het, mens het tenminste self van een rekenaar nodig, en daar is baie mense wat amper nie eens dit kan bekostig nie. So, dis wat, ek dink al baie lank oor hierdie soort probleem, en dan het jy nog ook ons stedelike omgeving, waar groot dele van die stede, vooral die middestede, sê maar van Johannesburg, Pretoria, Durban, selfs Bloemfontein, en van die plattelandse dorpe ook, is eintlik besig om te verval. En dit sou eintlik die ideale plekke gewees het om nuwe besighede te begin, want dit is sentraal geleë, daar's gewoonlik vervoer infrastruktuur, daar's ook telekommunikasie infrastruktuur in die vorm van internet, veselverbindings ensovoorts. En dan ek dink in oorseese lande en selfs in Suid-Afrika het mense dit al reg gekry om sekere dele van stede wat verval het, weer op te tel, op te knap, en dan allerlei bedrywe daar te vestig. Ek dink in Amerika is dit algemeen. Trouwens, in Amerika, ek dink hulle noem dit gentrification. En gentrification word selfs as rasisme beskou. Want wat gebeur gewoonlik in sommige van die Amerikaanse stede, is dat, daar is bijvoorbeeld nou een buurt wat hoofsaaklik deur Afro-Amerikaners bewoon word, en waar daar hoë misdaad is, gebrek aan ekonomiese aktiwiteit, vervalle geboue, gebrek aan onderhoud, en so meer. Maar wat gewoonlik dan gebeur is, dan begin jong mense daar in te beweeg, jong blanke mense, en dan maak hier nou 'n restaurantjie of 'n winkeltjie oop, en binnen 'n paar jaar, dan vind jy dat die stroom al hoe meer blanke mense soontoe, en die ekonomiese aktiwiteit neem toe, die waarde van die eiendomme neem toe, en dan word hier die vorige Afro-Amerikaanse inwoners een na die ander eindelijk uitgekoop, want hulle verkoop dan hulle eiendomme, of hulle word uitgesit, omdat hulle nie meer die hoër huur kan betaal nie, en sodoende word daar eindelijk groot dele van sulke stede weer herwin. Nou in Suid-Afrika sit ons natuurlijk met 'n geweldige demografiese probleem in die sin dat ons baie min is en die ander bevolkings is so veel, is so enorme menigte. Maar ek dink op 'n klein skaal en in bepaalde gebiede of buurte kan so iets wel gedoen word, en dit kan sulke plekke skep waar mense dan saam kan werk en saam nuwe ondernemings kan begin. Dit ter inleiding. Nou, ek sien hier is nou alreeds heel wat kommentaar wat mense lewer. Iemand vra, hy moet werk as Afrikaners dit aanpak. Verseker, want kyk, wat my fascineer omtrent ons land en ook die hele Afrikaner geskiedenis en verhaal, is dat ons hierdie land ontwikkel het feitlik sonder kapitaal, net deur ons eie ywer en verbeelding en skepende vermoëns. Want in al die ander lande wat ontwikkel is, is dit gedoen basies nou maar met Europese kapitaal. Ek dink die VSA op 'n stadium is ontwikkel met Britse kapitaal en Europese kapitaal. Terwyl, behalwe nou vir die mynwese, het ons eintlik betreklik min kapitaal van Europa afgekry. Ons het maar alles so half begin, ons het net eenvoudig begin doen. Toe ek
Bijvoorbeeld Paul Kreer's biografie geredigeerd, het, wel ek moet die hele ding baie sorgvuldig lees, maar toe hy hier in die Transvaal inbeweeg het, het hy eenvoudig daar op sy plaas met die naam Boekenhout Kloof, as ek reg onthou, het hy bome afgesaag en planke daarvan gemaak en hy het modder by mekaar gemaak en bakstene gebak en met die bakstene en die planke het hy sy huis gebou en dis hoe ons begin het. So jy, ons het letterlik iets uit niks uitgeskep nie en ek dink vandag met al die middele tot ons beskikking, die geweldige technologische revolutie wat al plaasgevind deur die afgelope 10, 20 jaar, kan ons weer eens niet wel iets uit niks skep en vir onsself en sodoende onsself verryk of nie soseer verryk nie, maar welvaart van onsself skep. En terselfdertyd kan ons ook inskakel in die res van die wêreldekonomie, want ons kan sien die Suid-Afrikaanse ekonomie is besig om te stagneer, want die parasitiese soort ja, die graad van parasitisme wat die ANC toepas op hierdie ekonomie is eenvoudig van so 'n omvang. Hulle steel soveel geld en ons word so gedruk wat belastings betref, hulle het nou selfs weer die belasting op brandstof verhoog en ek bedoel ons betaal al klaar vir 'n land wat nou nie baie ryk is nie, 'n geweldige hoë prys vir belasting, vir petrol en daar is geweldig baie belastings daarop vergeleke byvoorbeeld met die VSA en sommige ander lande. So, ons sal eenvoudig moet inskakel by die res van die wêreldekonomie en vooral met Europa, want ons is in dieselfde tydsone as Europa en virtueel kan ons baie lekker met Europeërs saamwerk en Afrikaans gee mens toegang natuurlijk tot Nederlands, maar selfs in 'n mate tot Duits en van die Skandinawiese tale en soos wat ons meer en meer met hulle begin werk, sal het net makkeliker word. So ek wil net sien wat so 'n ander kommentaar lewer mense ook op die oomblik. Ja, Ger van Linde sê, goeie idee, hoop dit staan 'n kans. Goed, daar is, in die vorige gesprek wat ons ook hier gevoer het, het mense ook gesê, hulle is bereid om by so iets betrokke te raak, dat hier was bijvoorbeeld iemand wat gesê het, hy sal sy perseel beskikbaar stel, en solank mens net 'n bydrae maak vir die water en elektrisiteit, kan 'n mens daar begin. So dit kan fantasties wees. En daar is geweldig baie hulpmiddele en ook kapitaal beskikbaar vir klein besighede. En ons hoef nie noodwendig daai kapitaal in Suid-Afrika te kry nie, alhoewel dit hier ook beskikbaar is. Ek dink 'n mens kan selfs maatskappye oorsee stig en dit daar kry in Kanada of in Nederland of waar ook al. En dan kan jy van daai kapitaal hiernatoe bring en hier jou besigheid daarmee aan die gang kry en maar terselfdertyd kan jy 'n besigheid hier wat in 'n ander land geregistreer is. Dit is die fantastiese ding van die globale wêreld waarin ons tans leef. Eintlik het hierdie huidige bewind nie beheer oor ons nie. Ons beheer eintlik onsself, want ons staar ons vas teen al die wetgewing en al die maatreëls wat ons op die oomblik kniehalter en verhoed om vooruit te kom. Ek sien Johan Grobbelaar het hier so ook iets gesê, ek kan net sien wat hy ek het hier op die foon gesien, maar nou kry ek het nie op my rekenaar nie. Nou vra iemand, Wayne Wewe vra, wanneer jy in Europa kuier en met hulle gesels, wat is hulle standpunt oor wat aangaan in Suid-Afrika? Is hulle bewus van wat aangaan, meneer Wewe? Nou ja, in antwoord daarop, verseker is die Europeërs bewus van wat in Suid-Afrika aangaan, want oor die afgelope jaar of twee het 'n klomp van die mees bekende glanspersoonlikhede, soos mense hulle kan noem, soos byvoorbeeld
Katie Hopkins en Lauren Southern. Hulle het allemaal berig oor wat in Suid-Afrika aan die gang is met die geweld en die plaasmoorde en die discriminatie en die skare, en hulle praat zelfs van een blanke volksmoord wat hier plaasvind. En dat was natuurlijk Trumpse tweet ook. Trump het oor Suid-Afrika getweet en gesê meneer Pompeo nou wat in Suid-Afrika al hierdie dinge het Suid-Afrika weer in die kalkulus geplaas en vooral die meer behoudende Europeërs en vooral in lande soos Pole, Hongarije, Nederland, selfs in Duitsland en Italië is mense geweldig bewus van al die probleme wat ons in Suid-Afrika as 'n groep in Suid-Afrika ervaar en daar is geweldige toegeneentheid by al daardie mense en hulle sal verseker saam met ons werk, maar dan moet ons kom met sulke initiatiewe om handel te dryf en om vir onsself welvaart te skep. En dan sal dit eenvoudig gebeur. Goed, ek sien hier is nou 'n hele klomp mense wat vir my swaai, Marianne Keens, Fred Pieters en 'n paar ander. Jy kan ook vir my opvy en dan kan ek daarop antwoord. Johan Grobbelaar vra, kyk of jy my plasing kan kry. Goed, laat ek net sien waar is sy plasing. Ek kan net kyk. En, kom ons kyk. Ek sal nou dit in die hande probeer kry. Ongelukkig sien ek nou nog nie, ek het dit op my foon gesien, bykom, maar ek sien het nou nie hier op die rekenaar nie, het kom net bykie verfris, miskien kry ek het dan. Ja, verder sien ek, is Gert van der Linde, Wayne Wevier, sê dankie vir my antwoord daar, hier is Johan, ok, nou, ja, hier is Johan Grobbelaar, ok, ek het hem nou verfris, hier so, op my, my rekenaar. Hy sê, ek is bezig om 'n ontwikkelingskoöperasie op die been te bring tot voordeel van ons mense. Die geleenthede en plek is reeds beskikbaar. Ons het net mense nodig om te koop in die idee. Nou maar precies, ek voel ook, kyk as mens kyk na die hele geskiedenis van die 30er jare en hoe Afrikaners wat op daardie stadium baie armer was as vandag, hoe hulle dit reg gekry het om op te staan, is deur eenvoudig hulle kapitaal saam te voeg, deur aandele te koop in maatskappye, deur klein beleggings te maak, en elkeen van ons het waarskynlik R1000, of as jy nie R1000 het nie, R100, wat jy in een so projek kan belê, en wat vir jou uiteindelik groot opbrengs daar kan kry, as die ding kan lewer, as die ding suksesvol raak. So, dis in elk geval hoe Suid-Afrika destijds in 1652 begin het, want sonder die VOC, wat op daardie stadium waarskynlik die eerste aandelemaatskappy ter wêreld was, sou hulle nooit die middele gehad het om op hulle skepies te klim en reg oor die wêreld te vaar en hierdie haalwegstasie in Suid-Afrika te kom open nie. So ek dink regtig ons moet begin om soos ondernemers en entrepreneurs te dink, en dan bereid wees om te waag en in mekaarse ondernemings te belê, om aandele daarin te koop en te koop en verkoop. Ons kan selfs ons eie aandelebeurs begin as dit daarop aankom. Want met al die IT-middele wat ons nou beskik, waaroor ons nou beskik, is so iets eintlik baie maklik en trek goedkoop om te doen. Ek sien hier's nou iemand is Engeland te verwerk, hy het hom gevra hoekom hy die skuif gemaak het, waarna hy my seun gesê, toe maar ons weet wat daar aangaan. Johan Grobbelaar sê ook, daar is 'n groot tekort aan middelklas professionele in Orania. Ja, ek dink waarskynlik is daar mense wat Orania toe sal trek, as daar genoeg behuising sal wees en as daar genoeg ontwikkeling plaasvind. Maar dis vir ons om hierdie soort ontwikkeling ooral in die land te laat gebeur. Ook natuurlijk in die grootstede en in Gauteng, want
Ek is geweldig enthousiastisch oor die gedagte dat 'n mens dele in die Kaap moet, vir ons moet ontwikkel, maar elke keer as jy met mense gesels, dan neig die hele, wel, al die ekonomie, of 'n groot deel van ons ekonomiese aktiwiteit vind in Gauteng plaas, en ons het, daar is soveel Afrikaners in Gauteng, daar is seker omtrent tussen 1.2 en 1.5 miljoen van hulle. Nou, om al die mense af te trek Kaap toe, gaan 'n reuse onderneming wees. En, maar terselfde tyd, kan ons intussen vir ons bepaalde gebiede en buurte ontwikkel. Ek het voorheen jare gelede al so oor hierdie idee geskryf, en toe het ek gesê dit moet soos 'n Chinatown wees. As jy daar ingaan, moet dit heeltemal Afrikaans wees. En ons beheer dit, ons het dit afgekamp, ons kan selfs 'n muur raam om die plek bou. Ek dink mure raak met meneer Trump ook al hoe meer in die mode, en Israel het 'n klomp van hulle ook gebou, of een groot muur gebou, so, en oral natuurlik, in Gauteng bou mense mure om woonbuurte, en daar is 'n plek soos, baie interessante buurt, eintlik Melrose Arch, hier so in Johannesburg, waar hulle eintlik so 'n mini stad gebou het, maar as 'n eenheid, en waar daar ook indien nodig toegangsbeperking kan wees. So ek dink ons moet in daai rigting dink, dat ons onsself wil bietjie afsonder geografies in sulke mini stede of boeretowns. Iemand het toe die grappie gemaak, as daar Chinatown kan wees, kan daar 'n boeretown wees. Ons moet sulke boeretowns ontwikkel waar ons mense vir onsself werk skep en waar ons handel dryf met mense reg oor die wêreld. O, Henk Rist, ja, hy sê groete, ja, groes aan Oranje, Johan Grobbelaar aus Duitsland. Henk Rist, 'n Nederlander wat in Duitsland woon, daar in 'n ou Oost-Duitse dorpie, pragtige boeredorpie, waar ek ook verlede jaar gelukkig was om besoek af te lê, en ek is geweldig gasvry ontvang deur Henk Rist. So groete uit Johannesburg, Henk Rist. As ook in 'n sonkragplaas, grond word gebreek en die projek begin die volgende maand. Nou ja, daar's tipies die soort ding, dink ek, wat moet gebeur. Ons moet dink aan sonkrag, ons moet dink aan vesel internet. As ons daai twee goed het, dan kan ons heeltemal onafhanklik van die ANC bewind funksioneer. Hier is nou iemand wat hier op Facebook ook sê, Enida Pieters is, hy sê, Dan, kom ons wees eerlik met mekaar, die algehele blanke bevolking sit hier met 'n onderliggende vrees, veral ten opsigte van die verkiesing in Mei. Baie van ons praat van volskaalse agressie wat moontlik kan losbars teenoor ons blankes. Wat is jou mening? Kyk, in die eerste instantie dink ek daar is rede om, ek sou sê nie heeltemal bevrees te wees nie, maar bekommerd te wees, want ek dink daar is bepaalde media in ons land wat amper uitsaaiers is van boerehaat, veral 702 hier so in Johannesburg. Hulle is gedurig besig om stemming te maak teen Afrikaners, teen blankes. Hulle speel die rasisme kaart aan mekaar, en daar is iemand soos daai vent, Eusebius McKeyser, hy is aan mekaar daarmee besig. So ek dink daai radiostasies is amper vir my soos daai Radio de Mille Collines wat hulle gehad het in Rwanda in 94, wat begin uitsaai het, maak dood die kakkerlakke, behalwe hulle doen dit nou op 'n bietjie meer subtiele manier, maar hulle het ons nogtans uitgewys as die vyand, en dat ons 'n probleem vir die land verteenwoordig, dat ons allemaal racisties is, en dat ons gestraf moet word vir apartheid. Hulle hamer die hele tyd op daardie soort boodskap, en dit wek dan hierdie soort haat op, dit stig boerehaat aan onder die swart bevolking. Maar ek dink aan die ander kant is daar ook 'n paar dinge wat ons daarom bietjie beskerm. In die eerste instantie dink ek 'n klomp van ons mense is nog gewapen, so hulle
Hulle sal nie sommer een soort van een groot skaalse type Rwanda loods nie, want ons mense kan daarom nog terugskiet. En dan in die tweede instantie, ek dink die ander bevolkings in ons land is nie vreeslik goeie organiseerders nie. En om rarig grootskaalse geweld of oorlog te maak, te pleeg of sal, ja, noem het dan maar een oorlog, het jy tamelike organisasie nodig. En ek sien nie dat hulle oor die organisasie beskik nie. Meermale, die geweld wat plaasvind is meermale een soort anargie wat losbaars, onluste, soos ons gesien het in Kolini byvoorbeeld, waar die ouwe hulle heeltemal net op loop gaan, skares wat op loop gaan, geweld pleeg. Maar het word nie georganiseerd op een militaire manier gedoen nie. So ek dink dit beskerm ons in een mate, so dat ons sal kan reageer indien daar chaos losbaars, terloops op die Praag webblad, praag.co.za, het Gustav Venter klompie jare gelede juist een vervolg verhaal geskryf met die titel Bodem, wat gaan daaroor as daar grootskaalse geweld ooral in die land losbaar. En hy noem dit ook in die boek die groot chaos. Nou, dat een groot chaos is moontlik in Suid-Afrika, maar ek dink ons is waarskynlik opgewasse daarteen en ons sal dit kan hanteer indien dit sou plaasvind. En dit gaan nie baie georganiseerd wees nie, en dit is vir ons groot vertroosting, dink ek. Ja, as ek van die ander vraag hier so kan, of kommentaar kan beantwoord, ook wat mense gesê het oor hierdie, om by die onderwerp te bly, wat betref die skep van nuwe ondernemings, ja, hier was iemand, Veronica van Rensburg, sy sê, ek sit met hordes top Afrikaanse kandidate wat in die laaste 2 jaar afgestudeer het, wat ek weens BEE nie kan plaas nie. Nou, ek leid daaruit af dat sy een of ander vorm van een werksverskaffingsbureau het of iets van die aard, maar sy kan nie hierdie gradiandi, mense met grade, blanke kinders met grade, plaas nie vanweer al die rassekwotas daar buiten. Nou, dis precies op daardie punt wat ons moet ingryp, want ons kan 'n horde van hierdie nuwe besighede skep om daai jong mense in diens te neem. En as jy onder 10 miljoen rand omset is, dan is jy, sover ek verstaan, nie onderhewig aan rassekwotas of BEE of al hierdie goed nie. En jy kan selfs 'n BEE sertifikaat kry as jy 'n klein besigheid is, alhoewel jy net uit blankes bestaan. So ek dink dit is die type ding wat ons maak, ons moet 'n sweterjoel van hierdie klein en medium grote onderneming skep, waaraan hier gaan handel drijf, maar ook na oorsee met Europa, met Noord-Amerika, met die verre ooste, en sodoende gaan ons vir onsself 'n ekonomiese oplewing kan bewerkstellig. Ek sien nou, ja, wel, ek wil graag sien wat sy kommentaar mense nog lewer op hierdie gesprek. Hier is iemand, Hester die Jong, wat gesê het, wonderlike idee, oral staan daar geboue wat in onbruik geraak het, die staat wil nie geld spandeer nie. Precies, ek dink, kyk, ek sou versigtig wees om sommer in die middestaat van die Pretoria in te beweeg, want ek dink, sjoe, dit maak een mens nogal een bietjie bang om te sien hoe daar, die graad van verval, wat in sommige dele van die Pretoriase middestaat besig is om plaas te vind, ook Sunnyside in een mate. Ek dink een mens sal baie goed na hierdie dinge moet kyk en saam met architekte en stadsbeplanners en so, moet kyk waar kan een mens so eiendom bekom of begin belê waar jy dan jou eie mense daar kan vestig en so doen ook van hierdie ondernemings. Want
Ek dink die verskil tussen Suid-Afrika en sommige ander lande ten noorde van die Limpopo is natuurlijk dat ongeacht van hoe sleg dit al gaan op die oomblik, is daar nog heel wat geld in Suid-Afrika. Daar is nog een groot klomp kapitaal hier. So dit veroorsaak dat geen buurt eintlik heeltemal tot op een soort Afrika vlak van ruïne verval. Daar is ek een geval, maar dis nie die norm nie. So die waarde daal tot op een sekere punt en dan is daar toch sekere ondernemers en spekulante en so wat inkom en daar die eiendomme beginne opkoop en dan iets daarmee doen. Daar was natuurlijk een voorbeeld hier so in Johannesburg, maar dit word nou binnen een multiculturele context natuurlijk gedoen by die sogenaamde Maboneng buurt wat deur 'n jong Joodse entrepreneur hier in Johannesburg geskep is. Iemand sê nou hierso, as jy bang is vir die volgende verkiesing, sluit aan by enige boereorganisasie en beplan jou familie veiligheid. Prepare for the worst, but hope for the best. Ja, ek sê, daar is baie organisaties om by aan te sluit, skietklubs en wat ek al. So ek dink een mens moet maar beraad wees, ons is in Afrika, so ek dink nie ons moet ooit te uitgerus raak nie. Kijk, as jy ook na ons hele geskiedenis kyk, hoeveel kere in die verlede, vooral in die 19e eeuw natuurlijk, ons oorval is. Mense was uitgerus, soos die voortrekkers in Natal waar daar gekampeer het langs die Tugela, en toe word hulle oorval en 500 word binnen een nacht uitgemoor. Selfde het dan nie goed is gereen, nie ons kan wegkom ooit van daar chaos en geweld terwyl ons in Afrika woon nie. Ek kyk na nog van die kommentaar hierso wat ingekom het. Iemand sê, dit klink na een wonderlike idee, Shirley Smith Wassenaar. Hierso is iemand, Christian Corbett, wat gesê het, ek het iemand ontmoet wat online Engelse klasse gee vir kinders in China. Sy het baie beperkte ondervinding of kwalifikasies, maar daar is blijkbare aanvraag. So een kantoor met goeie wifi sal pyk werk. Ja, dit is een sprekende voorbeeld van wat gedoen kan word. Mense kan online lesse gee en wat ook al. Solank jy 'n goeie internetverbinding het. Want ek weet, ek was een van die eerste mense in Suid-Afrika wat 'n ADSL-verbinding by my huis gekry het. Trouwens, telkom het kom installeer en die technikus het nie geweet hoe om dit te doen nie. Dit het om 10 dae gevat om dit te doen en ek het uiteindelik self uitgewerk hoe die ding opgestel moet word en ek het dit toe uiteindelik aan die gang gekry. En onmiddellik toe vesel hierna toe gekom het, toe het ek 'n veselverbinding gekry. En die verskil tussen vesel en ADSL is amper so groot soos tussen ADSL en die ou sogenaamde dial-up verbindings wat jy met jou telefoonlijn gehad het, waar jy so krrrr gemaakt het en dan kon jy online gaan ten een baie stadige spoed. Ja, ons is in absoluut in een nieuwe wereld met die veselverbindings en dit versprei eindelijk stadig aan die recht dier die land, maar as ons dit goedkoop op bepaalde plekke by sulke plekke wat sal mense dit noem, by sulke entrepreneurskap centra kan aanbied vir mense om feitlik gratis te gebruik, dan gaan iets fantasties gebeur. Iemand sê, ja, ja, hier sê iemand is my privaat boodskap stuur. Goed, ek sê maar later daarop antwoord. Dus, ja, iemand maak 'n geldige punt hierso. Hoekom juist in 'n vervalle buurt kan gevaarlik daar wees? Ja, ek dink jy dit hoef noodwendig in 'n vervalle buurt te wees nie. Ek dink die mens moet net soek vir winskope. En as jy so half op die rand van 'n vervalle buurt is, kan jy moeilike winskoop kry.
Maar daar is natuurlijk die hele veiligheidsaspect waar een mens baie versigtig sal moet kyk. Maar een mens kan natuurlijk ook in plekke soos Urania en Kleinfontein, waar daar grond beskikbaar is, kan jy gebouwen opzet wat nie noodwendig te duur of te kos om te gebou nie, en as een mens die grond teen een redelike prijs in die hande kan kry, dan kan jy so een entrepreneurskapcentrum daar skep met al die nodige internetverbindings en omgewing skep waar hierdie nuwe klein ondernemings kan gebeur. So, maar dis 'n geldige punt, en mens sal baie, baie versigtig na die veiligheidsaspek moet kyk, maar ek dink dit geld waarskynlik vir die hele Suid-Afrika, selfs in die rykste areas, in Pretoria Oos, in Johannesburg, ja, die noorde van Johannesburg, in Sandton, in Rosebank, in Illovo, oral is veiligheid een groot probleem, selfs in die duurste buurte, kantoorbuurte of woonbuurte is veiligheid een geweldige probleem. Dus moet ons dit baie ernstig opneem. Iemand sê nou, wonderlike nuus, hoe kan ons help om bekend te maak? Ek is betrokke by verskeie koöperatiewe projekte, mede-eienaars, aandeelhouers. Wel, dit is natuurlijk, ek dink, een mens kan hierdie idee baie maklik bekend stel. Ons het voorheen al gepraat van een wolkstaat, waar ons virtueel met mekaar kan communikeer en virtuele ondernemings kan skep, ook in samenhang met die buitenland. So ek dink dit is deel van daardie idee, maar terecht, ons moet dit baie meer spesifiek aan mense bemark en sorg dat dit verwesenlik word, want tans sukkel ons, daar is baie mense wat swaar trek, en as ons kyk na Noord-Europa, waar ons vandaan kom, is daar feitlik geen werkloosheid nie. En vir mense wat net, sê nou maar, standaard 8 of uitstandaard 8 of een matriek gehad het, die ou Suid-Afrika het omtrent gefunksioneer soos Noord-Europa, daar was kaars enige werkloosheid, en allemaal wat toegenaamd oor enige vaardigheid of beskik het, kon gaan werk. Daar was nie hierdie oorwig van ontsettende wetgewing en vereistes wat rassekwotas betref, wat ons nou het nie. Ja, iemand sê, mense weet nie daarvan nie, hoe meer, hoe beter. Goed, ek dink, ons is nou amper 'n uur aan die gang. Ek wil nie te lang aanhou nie, maar ek dink hierdie was 'n baie goeie eerste poging gewees. Ek hoop tegnies het dit aan die ander kant gewerk, dat het die beeld en die klank deurgekom het na julle toe. Ek is seker die volgende keer sal het nog beter kan wees, ons kan selfs dit nog meer gesofistikeerd maak, maar ek dink hierdie is eintlik al wat nodig is om met mekaar te communikeer en om ja, hierdie soort amper online TV-uitsending te bedryf. En volgende keer sal ek het miskien net vroeg aand doen, of miskien hier rondom 8 uur in die aand, wanneer mense meer tyd het en daar meer mense online is, want ek dink bedags is baie van hulle by die werk. Waarskynlik die soort mense wat ons juist wil bereik, jonger mense wat ook bedags allerlei verpligting het. Maar ek bedank allemaal wat deelgeneem het en vir al die boodskappe wat hier op Facebook verskyn het, en dan moet nie die debat hier staak nie. Ek gaan nou die video afsit, maar ons kan nog steeds aangaan online op Facebook om dit te bespreek. Baie dankie aan allemaal wat gekyk het.